Goeiedag, baie welkom by hierdie oordenking. Ons reis hierdie week saam met die uitnodiging wat na die eerste kerk te gekom het van die Heilige Gees af, om mense te stuur, sendelinge, om die woord van die Here te verkondig. Dis vandag ook vir jou en vir my, binne in ons geloofsgemeenskap, 'n uitnodiging om die evangelie te deel by die plekke waar die Here ons plaas. Ons lees saam daardie oomblik toe die kerk die eerste keer 'n sendeling stuur, sendelinge stuur in Handelinge 11 en 13. Deur die vervolging wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uitmekaar gejaag. Party van hulle het na Fenisië, Siprus en Antiochië toe gegaan, maar hulle het die woord aan niemand anders as net aan die Jode verkondig nie. Onder die vlugtelinge was daar sekere mense wat van Siprus en Sirene afkomstig was en wat in Antiochië gekom en daar ook aan die Grieksprekendes die evangelie dat Jesus die Here is verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp sodat daar baie mense tot geloof gekom en hulle tot die Here bekeer het. Die berig hieroor het die gemeente in Jerusalem bereik en hulle het vir Barnabas na Antiochië toe gestuur. Toe hy daar kom, was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het en hy het hulle almal aangespoor om met hart en siel aan die Here getrou te bly. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof. 'n Aansienlike groep mense is tot geloof in die Here gebring. En Barnabas is na Tarsus toe om vir Saulus te gaan soek. Toe hy hom kry, het hy hom na Antiochië toe gebring. En hulle twee het 'n hele jaar lank saam in die gemeente gewerk en baie mense onderrig. Onder die profete en leraars in die gemeente Antiochië was Barnabas, Simeon wat Niger genoem is, Lucius van Sirene, Manaen wat saam met die heerser Herodes groot geword het en Saulus. En toe hulle op 'n keer by mekaar was om die Here te dien en om te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder Barnabas en Saulus vir my af om die werk te doen waarvoor ek hulle geroep het. Nadat die gemeente gevas en gebid en hulle die hande opgelê het, het die gemeente hulle laat gaan. Daar is 'n bekende verhaal van 'n sendeling wat jare lank in 'n ongekerstende gebied gewerk het, sonder veel sukses. En elke dag het hy maar net weer gebid, Here, gee tog herlewing onder die heidene. En niks het gebeur nie. So op 'n dag het hy by sy studeerkamer ingestap en in die middel van die vertrek op die vloer met 'n stuk kruit 'n sirkel getrek. Toe kniel hy in die middel van die sirkel en bid, Here, gee tog herlewing onder die heidene. Begin tog binne hierdie kring, in my eie wilde heidense hart. Die woordsendingwerk laat ons gewoonlik aan beelde dink van verre lande met snaakse name, mense met vreemde tale en klere, tropiese woude waar dapper Christene tussen steekvlee en muskiete die evangelie verkondig. Maar eintlik beteken hierdie woord baie meer as dit. Die sendingveld begin vir die gelowige nooit verder as 'n meter van homself af nie. Dit sluit die plek en mense in waar sy of haar voet die volgende oomblik gaan val. Kyk maar net na Jesus. Hy stuur sy disippels eerste na die mense rondom hom, ja, na sy eie mense toe. Iewers waar jou voet vandag mag val, gaan daar iemand wees wat dalk al gehoor het, maar nog nooit geluister het nie. Jy mag dalk die een wees, deur wie die Here daardie persoon wil laat luister. Dit beteken allerminst dat jy die Bybel oral moet uitpluk en rondswaai, maar dit beteken egter wel dat jy in jou lewenstyl gestuurde van die Here moet wees, 'n sendeling van die Here. En as die geleentheid kom, dat jy nie onkant gevang word nie. Ons moet onsself ook nooit as gestuurdes, as sendelinge onderskat nie, want ons is nie alleen nie. Die Here is ook daar. Dis nie net ek wat al hierdie dinge moet laat werk nie, hy doen die eintlike werk. So, 'n uitnodiging wat nogal na my lewe toe gekom het 'n tyd gelede was, moenie vir God probeer werkloos maak deur alles self te probeer doen nie.
Een van my gunsteling stories, sendingstories, is hoe Russiese Christene vertel dat na die val van kommunisme hulle juist so tot bekeering gekom het, nie deur die gepreekery in die kerke nie, maar deur mense wat vir hulle daar was om vir hulle die pad na die Here toe te wys. Ek en jy is wegwysers in hierdie wêreld vir mense wat die weg soek, die weg, die waarheid en die lewe, Jesus self. Hoe dink jy oor die woord sending, of sendeling, sending werk? Wat is die beelde wat soms by jou opkom? Vir lank in my lewe het ek gedink, dis glad nie deel van my gawes om sending werk te gaan doen nie, of na 'n verre land toe te gaan nie. Tot die Here en die Heilige Gees in my begin werk het en vir my gewys het, om 'n sendeling van die Here te wees, beteken dat ek my grootste sendingveld moontlik kan wees van my kar by die huis tot by die werk. Dat die Here my in spesifieke plekke, omstandighede en by mense plaas, waar ek sy werk van 'n gestuurde kan doen. 'N gestuurde wat ywerig is vir die Here, vir sy woord, vir die kerk, vir die hoop wat Christus in hierdie donker wêreld is, die goeie nuus. Waarheen stuur die Here jou vandag? Is jy op pad werk toe, op pad skool toe, op pad universiteit toe, op pad om 'n vlug te vang by die lughawe? Wees wakker. Jy is 'n gestuurde van die Here. Kom ons bid saam. Here, ons vra vir die genade om ons lewens beskikbaar te maak as u gestuurdes. U wat nie net u self en Jesus Christus na ons toe stuur nie, maar ons ook as gelowiges, as u liggaam en u kerk in hierdie wêreld in. Gebruik ons, Here. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen.